Het jy geweet dat COIDA staan vir die Wet op Vergoeding vir Beroepsbeserings en Siektes? Dit is ontwerp om te beskerm werknemers wat werkverwante beserings of siektes opdoen. Maar wie kwalifiseer presies as 'n werknemer onder COIDA? Die belangrikste vereistes is, die beseerde persoon moet 'n werknemer wees soos gedefinieer deur COIDA. Die besering, siekte of dood moes in die loop en omvang van indiensneming plaasgevind het. Die voorval moet onmiddellik aan die werkgewer gerapporteer word en die werkgewer moet dit binne 7 dae aan die vergoedingskommissaris rapporteer. Eise moet binne 12 maande na die ongeluk of diagnose van die beroepsiekte ingedien word. Mediese bewyse moet gelewer word om die besering of siekte te staaf. Eise word beoordeel op grond van die omvang van die besering en verlies wat gelei is en vergoeding word betaal volgens voorgeskrewe skale. Ten slotte, die nakoming van die verslagdoenings, indienings en bewysvereistes is van kardinale belang om toegang tot vergoeding vir werkplekverwante beserings en siektes kragtens COIDA te verkry. Dankie dat u by ons aangesluit het.